een symbool van Afrika, geboren om te bekoor. Hulle betoverende strepe is een vorm van verdediging, waar die groep bij mekaar hou en roofdiere in toom hou. Maar in die Kaapse bergzebrasse geval het dit wat veronderstel was om hulle te beschermen, juist amper hulle ondergang beteken. Alhoewel die grootste deel van die wereld min of meer weet hoe een zebra lyk, besef men dat daar eindelijk drie verschillende soorten in Zuid-Afrika voorkom. Die vlakte zebra, die Hartmannse bergzebra en die Kaapse bergzebra. Maar dis die delicater zebras van die Kaapse blommerijk met hulle dunner strepe, swarter snoete, buiklijn en hulle sterte se kenmerkende streeppatroon wat een ongelooflike story het om te vertel van hoe hulle uitsterwen ontduik het. 30 jaar geleden was het amper onmoontlik om een Kaapse bergzebra in die natuur te zien. Maar voor de afgelopen 20 jaar heeft aansienlijke bewaringspogings gezorgd dat die zebra bij die randje van uitsterving omdraai en hulle weer die leven kon ingaloop. Een rampspoedige combinatie van jag en habitatsverlies ten die draai van die laatste eeuw het die Kaapse bergzebra tot die uiterste beproef. 80 individuen het in 3 geïsoleerde bevolkings oorgeblei, hulle laatste toevlugsoorde, die Kredok Natuurreservaat in die Ooskaap en Kamanasi en Gamkaberg Natuurreservate in die Weskaap. Dit het gelijk alsof uitsterving die species voorland was en hulle was vir 70 jaar lang op die randje daarvan, totdat een enorme veldtog om hulle te hervestig die zebras letterlijk bij die dood laat omdraaien. Vandaag zwerf ongeveer 5000 Kaapse bergzebras tussen 76 reservaten, wat over 4 provincies verspreid is rond. Hier die 6000% bevolkingsontploffing is die gevolg van een reuze gecombineerde poging tussen bewaringsagentschappen, regeringsdepartementen, nationale parken en privaatreservaten. Zo is die taak nou bloot goed afgehandeld. Volgens Carl Beus van Cape Nature is dit nie naastenby so eenvoudig nie. Ek dink die saak begin nou eers. En vir die volhoubaarheid in die langtermyn, jy weet, vir weerstand teen verandering, het die mense meer genetiese diversiteit nodig. Genetiese verskeidenheid is noodsaaklik vir die oorlewing van 'n spesie, want dit bied variasie wat aan die diere opsies gee om te midde van verandering te kan aanpas. Die probleem vir die Kaapse bergzebra's echter dat alhoewel hulle getalle nou hoog is, die hele bevolking uit net 80 individuen ontwikkel het, so hulle genetiese variatie is laag. Boonop het meeste van die dieren wat hervestig is, vanuit de enkele bevolking gekom. Dit het een genetische bottleneck veroorzaak, met net een paar genetische variaties wat oorgeër word, wat die zebra baie meer kwetsbaar vir verandering maak. Dis hoekom siektes soos kwaadaardige gewasse en perdagtig is, een baie groter impak op die Kaapse bergzebra het, as die baie meer genetisch diverse vlakte zebra bevolking. Maar om die verkeerde gene met mekaar te meng, kan net soveel probleme veroorzaak, want verbastering met die Hartmannse bergzebra en die vlakte zebra verdun net die Kaapse bergzebra se genpool, wat al reeds swak is, verder. Alhoewel hulle getalle gegroei het en self sites hulle te danke aan hulle verbeterde status afgeskuif het vanaf aanhangsel 1 na aanhangsel 2 toe, is daar nog baie ander bewaringshekies waaroor hulle sal moet spring. Dit lyk asof die bewaring van die Kaapse bergzebra nie bloot net oor die versterking van getalle gaan nie. Dit gaan ook oor die bewaring van genetiese verskeidenheid. Een van die eenvoudigste maniere om dit te doen, is om die grense te verwyder wat keer dat die Kaapse bergzebra se gene gemeng word. Daar is redelike groot gapings in die verspreiding, jy weet, oor die landskap. Op die oomblik word die Kaapse bergzebra in baie klein geïsoleerde bevolkings aangetref, waar geen natuurlike vermenging plaasvind nie. Die nuwe Kaapse bergzebra biodiversiteitsaksieplan wil dit verander, deur die zebra se natuurlike verspreidingsgebied te herbevolk, om die vermenging van subbevolkings in die toekoms baie makkeliker te maak. Hierdie plan begin in plek val met die eerste paar zebras wat van die De Hoop Natuurreservaat na Sanbona in die hartjie van die Kaapse bergzebra se woongebied verskuif word. De Hoop zebras is gekies omdat hulle een van die enigste bevolkings is wat diere van 2 uit die 3 oorspronkelike bevolkings ontvang het,
wat beteken dat die zebras hier die is wat die meeste genetische verscheidenheid bevat. Die Sanbona zebra merkt die begin van die volgende hoofdstuk in die Kaapse bergzebrase bewaringsstory. Een draaipunt in die bewaringsfocus wat een baie sterker Kaapse bergzebra bevolking tot gevolg zal hebben. En een wat een baie kleine risico dra om moontlik uit te sterven. Dis op die ou en die mens wat die spesie tot aan die rand van uitsterwing toe dryf. Ongelukkig is het baie makkelijker om hulle soontoe te dryf as om hulle daar vandaan terug te trek. Die Kaapse bergzebra was gelukkig genoeg tot dusver toe dat een groot groep mense saamgespan het om hulle terug te trek. Te danke hieraan kan ons allemaal vir 'n dag lang toerist speel en die voorreg hê om hierdie ongelooflike dier in sy natuurlike habitat dop te hou. Ons kan dus pret hê terwyl ons iets in die bewaringswêreld terugploeg, want die zebras trek voordeel uit die inkomste wat ons vir hulle inbring. En so kan ons verseker dat die toekoms van die fynbos perdagtig is helderder as die van hulle voorouers sin ooit sal wees.